Die wind waai waar hy wil. Heilige Gees nommer 6 uit Johannes 3 vers 8. Die Heilige Gees is nie onbekend vir die meeste van ons nie, maar toch is daar een groot ietsie van een mysterie wat die Gees omring. As gelovig is, het ons die begeerte om meer van die Heilige Gees in ons harte te ervaar, om meer van sy krag in ons levens te sien. En daar waar die Gees van God actief werk, kan mens nie anders as om aan hoendervleis uit te slaan en een verstomde lofprysing uit te bars nie. Dink jouself so bykie die volgende prentjie in. En dit was seker 'n lang ruk sedert jy laas omring was deur baie mense, maar sien in jou geestesoog 'n volgepakte kamer met 120 mense daarin. En dit was die bokamer in Jerusalem waar Jesus se volgelinge by mekaar gekom het, sedert hy opgevaar het hemel toe. Hy het hulle beveel om in Jerusalem te wag vir die trooster, die gawe wat die Vader beloof het. Hulle was heeltyd in gebed en het eintlik geen idee gehad wat om te verwag nie. Die dae het verby geglip en het was nou al 10 dae later met die oesfees op hande. Mense van heinde en verre het na Jerusalem gereis vir hierdie oesfees. Deur die venster kon hulle die geroesemoes hoor van die skares, die baie stemme en tale van besoekers en toeriste en feestgangers. Die stad was chock-en-blok vol van mense. En toe gebeur iets vreemds. Skielik, sommer so van nêrens af nie, word die geprewel van stemme wat bid oorheers deur die geluid van 'n geweldige wind. Ons praat nou nie van 'n lekker briesie nie, maar van 'n huilende, gewelddadige stormwind, sodat jy jouself omtrent nie kan hoor dink nie. Dis die tipe wind wat dakke sou afruk, singplate buig, bome ontwortel en maste van skepe breek. En daardie geluid het die ore laat tuit van die 120 in die kamer. Wat kon dit beteken? Daar was nog nie hi-fi's dat iemand per ongeluk die verkeerde knoppie van gedraai het nie. Dit was 'n akoestiese ervaring wat die 120 verskrik laat rondkyk het. Maar kom ons staan vir 'n oomblik op die veilige kantlyn en probeer verstaan wat op daardie Pinkstermôre gebeur het. Dit wat die eerste gelowiges ervaar het, was maar net deel van 'n veel groter storie, 'n groter konteks waarin alles afgespeel het. Daarvoor gaan ons al die pad terug na Genesis 1. In die begin van alle tyd het God die hemel en die aarde gemaak. Voor die skepping was alles eensaam en verlate. 'N angswekkende donkerte het oor die bodemlose dieptes gehang en 'n ongelooflike sterk wind het heeltyd oor die waters gewaai. Met ons menslike siening sukkel ons om hierdie prentjie in ons gedagtes voor te stel. Hoe lyk niks? Hoe lyk bodemlose dieptes? En hoe is dit dat daar water en wind was? In die ou vertaling gebruik ander woordeskat om hierdie onsigbare misterie te probeer skilder. In die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en duisternis was op die wêreldvloed, en die gees van God het gesweef op die waters. Woes en leeg. In die Hebreeus klink dit sommer so. Dit was tohu wabohu. Hoe lyk dit? Ek weet nie. Maar sien jy het raak? Toe reeds lees ons van die gees van God. Die Hebreeuse woord vir gees kan ook vertaal word met asem of wind. Dis hoekom party vertalings het vertaal met die wind of die gees van God het oor die waters gesweef of gewaai. Die meeste van ons is nie vreeslik lief vir wind nie, want het waai jou kapsel deur mekaar. Dit deponeer 'n laagie sand op jou kar wat jou weer ekstra moeite veroorsaak. Dit sif deur elke skreefie in die huis, sodat jy nogal moet bybly met die besem. Dit waai blare in die swembad in. Kortom, die wind is so bietjie ongerieflik. Ander kere maak ons weer baie staat op die wind. Seilskepe kan nie beweeg sonder daardie briesie nie. Maar die wind van God bring orde uit die chaos. Teen die 6de dag van die skepping lyk dit al heel anders en toe maak God die mens volgens sy beeld. En God het teruggestaan en alles gesien wat hy gemaak het en dit was goed. Kom ons spring terug na Handelinge 2.
Die disciples' gedagtes was in een warbel. Hulle lewens was omgekeerd door die gebeure van die laatste paar dagen. Eerst was daar die triomfantelijke inkomst van Jezus in Jeruzalem op een donkie met skares wat uitskree Hosanna vir die seun van David. Toen is daar die gepeupel wat hysterisch opgesweep wordt en uitroep kruisig om, kruisig om. Die traumatische gebeure wat daarop gevolg het, het allemaal sy koppe heeltemal die mekaar gemaakt, die kruisiging en toe die haastige begrafnis. Die vreemde opstanding uit die graf na drie dagen. En toe die verschijning van Jezus aan mensen. Zijn hemelvaart. En toe die gewag in Jeruzalem. Hulle levens was aan chaos en hulle het niet geweet wat om te denken van alles niet. Hulle het ook niet geweet wat volgende gaan gebeuren niet. Dus toe dat die Heilige Geest opdaag, die wind van God, om orde te brengen in die chaos, om sin te kom maak van wat gebeurt. Ons denk ook terug aan die volk wat op die strand van die Rooi See saamgedrommerd. Hulle het pas die 10 plaag van Egypte beleef en hulle onmoendelike droom van vrijheid het skielik waar geword vir hele generatie van slaven. Hulle het pas verneem dat die Egyptische weermacht net ander kan die horizon in aantog was en paniek het hulle beet gepak. Teen son onder het een krachtige wind skielik uit die ooste begin waai en dit het die hele nacht gewaai. So het hulle verbaas was om teen son op te sien, dat die see voor hulle oopgekloof is en hulle droogvoets kon oorstap na veiligheid. Die Egyptenaren was echter niet zo gelukkig nie, want hulle strijdwaans het in die zachte sand vastgeval en die seewater het op hulle afgestorm. Dit gee ons nog een prentje van die Heilige Gees. Hy bring hoop in een atmosfeer van moedeloosheid, oorwinning in plaas van een neerlaag. Dit is ook die ervaring van die gelowiges in Jeruzalem. Ja, hulle het geweet, Jesus het opgestaan uit die dood. Maar wat gaan nou met hulle gebeur? Sal hulle maar net een klein geheime groepie van toegewijdes wees, wat van tijd tot tijd sal ontmoet om te praten oor die goeie ou dae, toe Jesus nog by hulle was? Ek sou nie verbaas wees as hulle die deure gesluit het uit vrees, dat die owerhede dalk vir hulle ook wil bykom nie. Maar met die komst van die Gees het hulle vrees omgesit in vreesloosheid, so het hulle vreugdevolle stemme gehoor kon word in die strate. Daar is nog een prentje wat naar voren kom, wat die gebeure van Pinkster onderstreep, en dis verpak in een visioen wat die profeet Esegiël gehad het. Geleid door die Gees of wind, het Esegiël homself in een vallei vol bene bevind. Ontelbare wit son verbrande bene het in alle rigtings gelei, en dan vraag God om, kan hier die bene weer leven? Die logische antwoord is, not a chance my China. Die spilletje is so dood soos mossies. Dan beveel God om, om leven uit te spreek oor die bene. Hy sê toe vir my, tree op as profeet vir hierdie bene, en sê vir hulle, hoor die woord van die Here droe bene, so sê die Here my God vir hierdie bene, ek gaan gees in julle laat kom, so dat julle kan leven. Diezelfde woord wordt weer gebruikt, ruach of wind of gees. Skaars het die woorden van die Esegiëlse mond verlaat of hy het een geratel gehoor soos die bene bij mekaar begin kom het. Hulle het al soos mense gelijk, maar daar was nog nie lewe, asem, ruach, wind of gees in hulle nie. Toe sê die Here vir my, praat nou as profeet met die gees. Tree op as profeet mens, sê vir die gees. So sê die Here my God, kom uit die vier windstreke gees, blaas in hierdie dooies in, dat hulle kan lewe. Ek het as profeet opgetree soos die Here my beveel het, en toe kom die gees in hulle en hulle lewe en gaan staan regop. Dit was een baie groot menigte. Die gees bring lewe waar daar dood is. Na daardie gebeure op Pinkster het elkeen van die 11 apostels uiteindelik een martelaar dood gesterf, want hulle was oortuig dat daar niks was wat hulle kon skei van die liefde van Christus nie. Paulus skryf later vir die gelowiges in Rome wat om te verwag. Julle weet baie goed dat God Jesus uit die dood laat opstaan het. Daarom is dit vanselfsprekend dat hy wat nou door sy gees in julle bly, eendag ook elke van julle sy sterflike lichaam met die hulp van sy gees lewend sal maak. Eugene Peterson se message vertaling stel dit so aan 2 Korintiërs 5. The Spirit of God whets our appetite,
by giving us a taste of what's ahead. He puts a little of heaven in our hearts, so that we'll never settle for less. Maar vandag gaan ons fokus op die woorde van Jesus in Johannes 3 vers 8. Wat het Jesus self oor die Heilige Gees te sê gehad, reg aan die begin van sy bediening op aarde? Hierdie vers vind ons tydens die gesprek wat Jesus met Nicodemus gehad het. Nicodemus was een van die Joodse leiers wat Jesus in die nag kom besoek het. Hy was een gerespekteerde fariseer, een lid van die Sanhedrin, een leraar van Israël. Die fariseers was een uitgesoekte groep godsdienstige fanatici. Elkeen van hulle moes een eed aflê voor drie getuies, dat hy elke oomblik van sy lewe homself sal toewy daaraan om die 10 gebooie te gehoorsaam as een manier om God te verheerlik. Die fariseers het hulle godsdienst baie ernstig opgevat. Hy het die Ou Testament geken en geweet wat God verwag van die mens. Hy het alles gedoen wat hy kon om al die wette van God te gehoorsaam en toch het hy ervaar dat hy nie die heilige standaard van God kon ontmoet nie. Hy het hulp nodig gehad. So het Nicodemus na Jesus toegekom, wat een timmerman was uit 'n obskure familie, iemand wat weinig opleiding gehad het, geen opleiding in die dinge van die wet nie. Maar Jesus se lewe en dade en woorde het gewys dat hy van God afgekom het. So het Nicodemus gekom na Jesus, nie seker of hy die Messias was of nog 'n onbekende profeet nie. Hy het gekom met 'n diep vraag in sy hart. Wat moet ek doen om die koninkryk van God te sien? Om God te sien, om vir ewig by God in die hemel te wees. Een nag het hy na Jesus toe gekom en hom gesê: "Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God afgekom het. Want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen as God nie by hom is nie." Daarop sê Jesus vir hom: "Dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Nicodemus vra hom toe: "Hoe kan 'n mens gebore word as hy 'n ou man is? Hy kan toch nie 'n tweede keer as sy moeder se skoot kom en gebore word nie?" Jesus het geantwoord: "Dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur het met elkeen wat uit die gees gebore is." Let vooral op die woorde wind en gees. In Afrikaans gebruik ons twee woorde, maar in Grieks kom beide van dieselfde woord pneuma. Ons gebruik daar die woord in ons eie woordeskat wanneer iemand 'n lig aangedrewe boor, oftewel 'n pneumatic drill gebruik. Ons praat selfs van longontsteking as pneumonia, 'n amborstigheid. Afhangende van die konteks word pneuma vertaal met woorde soos asem, wind of gees. Toe Johannes die woord gebruik het, het hy twee betekenisse in dieselfde sin gebruik. Wind is nogal 'n goeie simbool van die Heilige Gees. Soos Jesus van Nicodemus uitgewys het, is die wind van nature onsigbaar en onvoorspelbaar en vry. Vandag waai die wind uit die noorde, môre weer uit die suide of weste of ooste of dalk glad nie. Ons voel die effek van die wind en hoor dit fluister in die blare van die bome. Maar die wind kan nie deur die mens beheer word nie. Wind bestaan oral op aarde, dis gedurig aan die beweeg en ons kan dit ervaar in verskillende grade. Op een plek kan dit 'n ligte briesie wees en op 'n ander plek 'n stormwind of die verwoestende krag van 'n tornado. In 'n kamer wat toe is, word die lug stagnant en stil. Maar as die venster oopgemaak word, bring dit 'n varsheid in die kamer in wat die bedompige lug vervang. Op 'n warm dag is 'n koel briesie 'n verfrissing vir elkeen wat dit voel. Jy kan nie die wind sien nie, maar jy kan sy invloed voel en sien. Dis seker dit wat ons lugversorging so waardeer, wanneer jy uit die hitte by 'n mol instap en die koel wind van die lugversorgers waai so deur jou hare. In party lande kan jy nie sonder lugversorging lewe nie. Hierdie mensgemaakte koue wind is goud werd vir oorlewing. Twee vroue bespreek die wonder van tegnologiese uitvindsels. "It dries the washing using the very latest technology.
a combination of solar and wind power, alias 'n wasgedraad. Net soos die wind oral is in die wêreld, soos die Heilige Gees se werk universeel, nie beperk tot een land of dorp of ras nie. Omdat die wind onvoorspelbaar is, kan niemand met sekerheid sê hoe of waar die Gees vandag of morgen gaan waai nie. Net soos die wind buite beheer is van die mens, net so kan niemand die werk van die Heilige Gees beheer of stopsit of teenstaan nie. Net soos die wind uit die hemel kom, kom die Heilige Gees ook uit die hemel. Die Nieuwe Testament gee vir ons tenminste 4 opdragte omtrent die Heilige Gees. 2 is positief en 2 is negatief. Efesiërs 5 vers 18 sê, Nee, laat die Gees julle vervul. Galasiërs 5 vers 16, Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan die 2 negatief is, Efesiërs 4 vers 30, En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie. 1 Tessalonisense 5 vers 19, Moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie. Daar word die story vertel van John Wesley, die stichter van die Methodiste kerk. Hy was 'n godsdienstige man soos Nicodemus. Hy het jare bestee om God te soek. Hy was goed opgelei in Oxford Universiteit en is selfs aangestel as 'n Anglikaanse priester in 1725 op aandrang van sy pa. As Anglikaanse priester is daarvan om verwag om die Bybel elke jaar deur te lees en 5 psalms elke dag te lees. Hy het selfs 'n gebedslewe gehad wat gestruktureerd was rondom die beste Christelike denke van daardie tyd. Wesley het van Jesus gehoor, net soos Nicodemus. In 1729 het Charles Wesley en sy broer die Heiligheidsklip gestig, waar alle vorms van geestelike sake georganiseerd is in 'n streng vorm van dissipline. Daar is besluit hoe om siekes te besoek, hoe om gevangenes te besoek, hoe om met die armes te werk, hoe om bybelstudie te hou, hoe om te bid, 'n metode vir elke vorm van geestelike aktiwiteit, wat later bekend gestaan het as Methodisme. Hy was 'n baie godsdienstige man. As Anglikaanse priester was hy ook toegewy aan die roeping om die verlorenes te bereik. Hy was net so evangelies as enige evangeliese Christen vandag. Hy het selfs gereis na Noord-Amerika om daar onder die Indiane te werk en hulle tot bekering te lei. Die geskiedenis vertel egter vir ons dat dit 'n groot mislukking was. Niemand het tot bekering gekom nie. En so besluit hy om eerder terug te keer na Engeland. Terwyl hy op die skip was, het hy in 'n vreeslike storm beland, sodat hy later vir sy lewe gevrees het. Hy was vreesbevange dat hy sal doodgaan in die see. Hy het in sy kajuit gesit met 'n doodsangs, met geen vrede vir sy siel nie. Toe hoor hy iemand sing in een van die ander kajuite. Hy het die klank gevolg en 'n groepie Morawiese broers gevind wat lofliedere vir God gesing het te midde van die storm. Hy vra hulle hoekom hulle nie bang is dat hulle sal doodgaan nie. Hulle het hom vertel dat God 'n oogie oor hulle lewens hou. God is in beheer van hulle lewens. En of hulle nou lewe of sterwe, hulle sou in die hande van God wees. Hulle het die volle versekering gehad dat die Heilige Gees vir hulle 'n nuwe lewe gegee het, die ewige lewe gegee het. So het hulle geen vrees vir die dood gehad het nie. Jesus was hulle Here. Daar die gesprek in die skommelende kajuit het Wesley diep aangeraak en hom laat vra oor sy eie geloof. Later het hy Pieter Bowler ontmoet, nog 'n Morawiese gelowige, wat vir hom vertel het dat hy dit nodig gehad het om uit gees gebore te word. Toe Wesley 35 jaar oud was op 24 Mei 1738, het hy na bijeenkomst gegaan by Aldersgate, waar hy iemand hoor voorloos lees uit Lutherse oorsig. Terwyl hy geluister het, het sy hart vreemd warm geword, en hy skielik besef dat God vir hom ook sy Heilige Gees gegee het. Hy het sy lewe lang die Christelike geloof bestudeer, die Bybel gelees, die geskrifte van kerkvaders soos Luther, Calvin en ander. Hy was godsdienstig, het heilige ordes betree en selfs die sendingveld besoek, maar tot nou toe het hy nooit vir Jesus persoonlik in sy eie lewe geken nie. Hy het Jesus ingenooi, en dit het die kerke van Engeland en Skotland geruk daarna. Toegerus met die Gees, het hy nuwe invloed gehad. Sy gunsteling tekst wat hy oral oor Engeland, Skotland en Wales gepreek het was, Jy moet weer gebore word. Iemand het een keer vir hom gevra, hoekom preek jy so dikwels daaroor, dat mense weer gebore moet word? Wesley se antwoord was,
omdat jy weer gebore moet word. Tijdens die reformatie het die gelowiges agtergekom dat hulle die Heilige Gees nodig het meer as ooit van tevore. Dus was dit geen wonder dat hulle die slagspreuk aanvaar het nie. Gereformeerd, maar toch ook heeltyd aan die hervorm. Geen kerk kan ooit arriveer en sê hulle het nou alles bereik wat God vir hulle gedagte gehad het nie. Ons is allemaal heeltyd op reis met die Here. Elke kerk het maar sy foute en swakpunte wat dikwels nie weggesteek kan word nie. Dit is waar ongeacht die ouderdom van jou kerk, die grootte van die kerk of die denominatie waarin jy gewoond is. Elke kerk het een gedurende behoefte aan meer reformatie, meer verandering door die Heilige Gees. Die Hollandse theoloog Abraham Kuyper het gesê, die Heilige Gees los geen voetspore nie. Net soos die wind is hy onsigbaar, onvoorspelbaar en onbeheerbaar. Jy is seker al beleef dat jy die wind kan hoor loei of huil deur 'n skreefie in 'n venster. Het gaan so hoe. Vir my is daar die geluid soos musiek, vir ander maak die gehuil van die wind jou skoon weemoedig of hartseer. Ek onthou ook een keer by Kolmanskop, daarna by Loederus was, spookdorp in die woestijn, waar die wind heeltyd waai. As mens so deur die verlate huise stap, kan jy nie anders as om die geloei van die wind deur die skreefies te hoor, en die groeiende sandduine in die kamers raak te sien nie. Het jy al ooit probeer om die wind in 'n bottel vas te vang? Party van ons het dit seker al as kinders probeer. Jy hou 'n bottel of 'n beker by die kar se venster uit in 'n poging om die wind daarin op te vang, maar het kan nie gedoen word nie. Dieselfde is waar van die Heilige Gees. Hy is soewerein en kan nie gevange gehou word of vasgevang word deur 'n mens nie. Die Heilige Gees het sy eie wil en kan nie deur ons gemanipuleer word soos 'n genie nie. Port Elizabeth word soms die winderige stad genoem en soos jy naby kom, sien jy verskeie windmolens wat krag opwek. Het lyk of die wind altyd daar waai. Partykeer is dit maar 'n rustige briesie wat skaars die blare roer, maar baie keer is dit 'n sterk wind wat enige haartooisel in 'n voelverskrikker se kapsel verander. As mense oor die bulte aangery kom, sien mense die effek van die onsigbare wind. Daai windlaaiers se propellers draai al in die rondte. Mens kan nie die wind sien nie, maar jy weet dis daar. Net so kan jy die wind in jou hare voel of op jou vel of sien hoe die stof van blare opgeklits word deur die onsigbare wind. Net so is dit met die Gees se werk in sy werk van lewegewende verandering. Jy kan nie hom sien nie, maar jy kan die effek van sy hande werk sien. Ons het al op TV gesien hoe Amerika dikwels deur tornado's en siklone getref word, waar die bome ontwortel en die see opgeklits en selfs huise van hulle fondamente afgewaai word. Kragpale word omgewaai en groot streke is dan sonder elektrisiteit totdat dit herstel kan word. Dis dieselfde wind, maar ons ervaar dit op verskillende maniere op verskillende plekke. Net so is dit met die Gees. Hy kom soos hy wil en manifesteer homself op verskillende maniere. Jesus sê ons weet nie waar die wind vandaan kom nie. Net so weet jy nie van waar die Heilige Gees volgende gaan kom om te werk in jou lewe nie. Dit is nie moontlik om dit te voorspel nie. Die Heilige Gees werk op maniere wat ons nie ten volle verstaan nie. Dit bly iets van 'n misterie. A life touched by the Holy Spirit will tolerate sin no longer, het Billy Graham, die bekende evangelis, ervaar. Wanneer mens die weervoorspellings dophou, sien jy hoe die mens met sy beste tegnologie probeer om te voorspel wat môre gaan gebeur. Uit ervaring weet ons dat niemand so onbetroubaar is as 'n weerprofeet nie. Hulle is selde reg. Hulle gee voor dat hulle selfs die wind kan voorspel, die spoed waarteen dit gaan waai, die windrigtings, maar selfs dit is maar 'n ligkasteel wat gebou word. Ons word op skool geleer van hoë druk en lae druk stelsels en hoe dit vorm om wind te maak, maar eintlik snap ons weinig daarvan. Die wind bly 'n misterie. I said it's windy, isn't it? Hoe ons ook al die wind probeer beheer, dit het 'n lewende krag van sy eie. Soos die storie van Nikodemus illustreer, kan niemand voorspel wanneer die Heilige Gees 'n mens se hart gaan infiltreer en verander nie. Jy het seker al gesien hoe 'n geharde mens reageer op die evangelie en tot bekering kom na net een uitnodiging.
Ander keer het jy al vir iemand gebid, hem nog gepraat en aangemoedig om tot bekering te kom vir maand of jare, sonder dat daar enige sigbare reaksie is. Hoe is dit dat een persoon onmiddellik reageer op die evangelie, terwyl dit ander koud laat? En hoewel daar baie pogings is om dit te verduidelik, is deel van die antwoord die Heilige Gees. Net soos die wind waai hy waar hy wil, en niemand kan sy beweging beheer nie. Jesus verduidelik iets daarvan in Markus 4. Verder het hy gesê, met die koninkryk van God gaan het so. Iemand saai die saad op die land en gaan slaap en staan op dag na dag, en die saad ontkiem en groei, hoe weet hy self nie? Vanself bring die aarde die graan voort, eers een halm, dan een aar, dan die volkoring aar. Die koninkrykse groei is een mysterie wat ons nie lekker kan verklaar of voorspel nie. Ons saai die woord, God bring nieuwe leven na vore en groei vind plaas. Net so weet ons nie waarheen die wind volgende gaan waai nie. Ons weet nie die herkomst of die toekomst van die wind nie. Die Gees is vry, hy gaan waar hy wil. Die wind kom en gaan volgens sy eie reëls. Ons kan nie die Gees beheer of manipuleer of dwing in 'n rigting wat ons graag wil hê nie. Die wind is vry. Ons besluit nie wat die wind moet doen nie. Die wind besluit self wat die wind wil doen. Die wedergeboorte wat plaasvind in 'n hart is die Gees se wil, nie ons wil nie. Die effect wat ons waarneem is dat ons geestelik levendig word, wedergebore word, dat ons wil sensitief raak vir sy leiding. Dis dan wanneer ons Jesus kan innooi in ons lewens en die genade ontvang om te glo. Ons wil word gevorm en beweeg, omdat die wind die Gees waai in ons lewe. Ons beweeg nie eerste nie, dis die Gees wat initiatief neem, ons wakker maak en ons na Jesus toe laat beweeg, omdat sy Gees waai waar hy wil en hy lewe gee aan wie hy wil. In die praktyk beteken dit dat wanneer God so kies, kan hy die rebellie en weerstand van ons eie willekies te boven kom. Hy kan Jesus so aantreklik en aanloklik laat lyk dat ons weerstand gebreek word en ons vrywillig na hom toe kom, om innooi in ons lewens. Die profeet Esegiel het hierdie verskynsel al voorspel honderde jare voor het gebeur het. Esegiel 36, ek sal reinigingswater oor julle uitgooi, so dat julle rein kan word. Ek sal julle reinig van al julle onreinheid en van al julle afgoderij. Ek sal julle een nieuwe hart en een nieuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle lichaam uithaal en julle hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. 2 Korintiërs 5 vers 17. Iemand wat aan Christus behoort is een nieuwe mens, die ouwe is voorbij, die nieuwe het gekom, dit alles is die werk van God. Hoekom het die wind eerste gekom op Pinksterdag, daar in Handelinge 2? Want die Heilige Gees begin met sy werk deur te waai in elke hart, wat hulle voorberei vir dit wat daarna kom. Dis vandag nog so met ons. Ons het die wind van die Gees nodig om deur ons harte te waai, om ons vrees te vervang met geloof, om ons woede te vervang met vergifnis, om ons twyfel te vervang met hoop, om ons haat te vervang met liefde, om ons vooroordeel te vervang met genade, om ons bitterheid te vervang met vertroue, om ons trots te vervang met nederigheid, om ons jaloesie te vervang met goedgesindheid, om ons lafhartigheid te vervang met moed, om ons ongeduld te vervang met vasbyt, om ons harteloosheid te vervang met omgee, en om ons selfsug te vervang met vrygewigheid. Ons het die Gees van God nodig in ons midde, elke dag. Al ons werk kom tot niks, as dit nie deur die Heilige Gees geseën word nie. Ons mag dalk planne maak, organiseer en strategieë optrek en bemarking doen tot het by ons ore uitloop. Ons mag vergaderings hou en artikels skryf dag en nacht. Ons mag die situasie bespreek en bedink en kyk na alternatiewe. Ons mag luister na al die wysheid wat beskikbaar is, maar tensy ons aan die binnekant verander word deur die Heilige Gees, gaan niks verander nie, en sal ons beste pogings niks beteken vir die Koninkryk van God nie. Ons het die Heilige Gees elke dag nodig, want daar is soveel meer van God om te ervaar. Dit is soos om voor een lekker goed winkel te staan en dan tevrede te wees met 'n toffie
wat jou ma jou gee. Nee, daar is baie meer om te ervaar. As jy eers 'n kykie gekry het van die meer, is dit moeilik om tevrede te wees met net 'n toffie. In Efesiërs 3 bid Paulus dat sy lesers gevul sal word met die volheid van God. Dis die doel waarna elke Christen streef. Ons moet nie tevrede raak met 'n afgewaterde ervaring nie. Die woord vervul bevat die idee van om gedomineer of volgemaak te word deur iets. As jy gevul is met woede, dan domineer woede jou lewe. As jy vervul is met liefde, dan domineer liefde jou lewe. As jy gevul is met vreugde, domineer vreugde jou lewe. As jy gevul is met God, dan domineer God self jou lewe. Dis 'n prentjie van totale transformasie wat plaasvind wanneer God se teenwoordigheid in jou lewe sigbaar word. Dis waarvoor Paulus gebid het, om propvol gemaak te word met die volheid van God. Romeine 15 vers 13 stel het so, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Moenie wegskram van die implikasies van hierdie gedagte nie. As gelowig is ons gemaak om draers of houers van God te wees. Dit is sy begeerte om sy lewe in ons uit te giet en ons stamvol te maak met homself tot ons oorloop. Daardie gebed van Paulus sal seker nooit in volle beantwoord word in hierdie lewe nie, maar in hiernamaal sal ons meer en meer van die volheid van God kan hanteer. Die wonder daarvan is dat ons nooit in die einde sal kom van wat God vir ons wil wys en gee nie. Is die werk van die Heilige Gees om ons gedurig te lei na 'n dieper ervaring van wie God is. Hy wil vir ons meer van God bring, sodat ons meer van onsself vir hom gee. Jesus pas die prentjie van die Heilige Gees as wind toe in sy gesprek met Nikodemus toe hy in vers 8 sê, so is dit met elkeen wat gebore word uit die Gees. Nikodemus het nie daardie nag na Jesus gekom om tot bekering te kom nie, maar dis wat gebeur het. Die Gees het hom na Jesus gelei en hy het gekom. Dieselfde is waar van elkeen wat by Jesus uitkom. In Johannes 6 vers 44 verklaar Jesus, niemand kom na my toe, as die Vader het my gestuur het, hom nie na my toe trek nie. Dis die Vader wat sondaars trek na die Seun deur die Heilige Gees. Elkeen wat deur die Gees getrek word, sal na Jesus toe kom, en hulle wat kom sal nooit weggewys word nie. Net God kan ons verander. Dis die getuienis van die hele Bybel. So gaan jy daarop reageer? Nikodemus het gereageer met verbasing. Hoe kan so iets moontlik wees? Hy kon het nie begryp nie, die mysterie was te groot. Toch het daar die besoek sy lewe verander. Ten die einde van die evangelie van Johannes lees ons van Nikodemus wat sy reputasie en lewe waag en groot geld spandeer om sy liefde vir Jesus te wys. Johannes 19, Nikodemus wat 'n keer in die nag na Jesus toe gekom het, het ook gekom en 'n mengsel van omtrent 50 liter mirre en alwyn gebring. Hulle het die liggaam van Jesus geneem en dit met die geurolie behandel en in doeke toegedraai, soos dit die gebruik van die Jode was om iemand vir die begrafnis uit te lê. Tussen die apokriewe boeke vind jy die evangelie van Nikodemus waarin daar vertel word hoe Nikodemus sy posisie en status verloor het as gevolg van sy keuse om Jesus te volg. Hoe hy verbann is uit Jerusalem deur vyandige Jode en hoe hy later gedoop is deur Petrus. So, hoe raak het jou? Jy kan op een van twee maniere reageer. Of jy kan bedreig word deur Jesus se woorde in Johannes 3 vers 8, of jy kan opgewonde raak daaroor. Vir party voel dit bedreigend, want dit vat die moontlikheid van verandering, nuwe lewe en nuwe geboorte buite ons hande en beheer. En dit laat ons hulpeloos voel. Vir ander is dit opwindend, want hulle het al klaar besef dat hulle hulpeloos is. Die een groep sê, moenie die mag van my wil wegvat, wat glo dat ek die wind kan manipuleer nie. Moenie vir my vertel dat ek totaal afhanklik is van God se vrye en soewereine genade om te sien dat Jesus my hoogste skat is nie. Wat so iemand eintlik wou hoor, is dat hy self kan besluit, self in beheer is. Maar die ander groep is die desperate mense wat alreeds weet dat hulle hulpeloos is.
Hulle weet hulle is dood in oortredings en sondes. Hulle weet hulle het afgedwaal en is rebels en weerstandig. Hulle weet dat as God hulle aan hulle self sy oorlaat en aan hulle vrye wil sy oorlaat, sou hulle nooit vir Jesus sien of in hom glo nie. Vir hierdie groep is Johannes 3 vers 8 baie goeie nuus. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar het vandaan kom of waarheen het gaan nie. So is dit met elkeen wat gebore word uit die Gees. Daar is hoop vir my. Dit bedreig my nie dat ek nie self die krag en mag het om die Gees te dwing om my 'n nuwe blaadjie te laat omslaan nie, om 'n nuwe geboorte te beleef nie. Ek het klaar geweet. Ek het in hopeloosheid geleef vir baie jare. Ek het al te veel keer self probeer en elke keer misluk om my eie lewe reg te ruk. Maar is opwindend om te weet dat God vry is en soeverein is in sy genade. Dit beteken dat al my hulpeloosheid, al my doodsheid, al my rebellie, al my geestelike hardheid, al my morele onvermoë, al my jare van sonde, geen hindernis is vir God se Gees, as hy vir my nuwe lewe wil bring deur sy seun nie. Hy waai waar hy wil, nie na waar ek dit verdien nie, nie na waar ek hom probeer vasvat nie. Sy genade is vry en soeverein. Hy is nie afhanklik van my toestemming of goeie lewe in daardie transformasie nie. Dalk is jy al 'n gelowige vir baie jare, maar het voel vir jou of die vuur verdwyn het uit jou toewyding aan die Here. Vra die Here vir 'n vars begin. Vra vir 'n vars briesie van sy Gees. Party van ons het al jare met Jesus gewandel, maar het voel of die wind uit ons seile verdwyn het. Het voel of ons ronddryf deur die lewe met geen sprankel van God se krag nie. Draai dan na Jesus. Vra hom vir 'n vars begin. Die professionele golfspeler Paul Azinger is met kanker gediagnoseer op die ouderdom van 33. Hy het net mooie PGA kampioenskap gewen en het 10 suksesvolle toernooie agter sy rug gehad. Hy skryf: "Ek het gevoel hoe 'n vrees my beetpak. Ek gaan doodgaan van kanker. Toe tref 'n ander gedagte my nog harder. Ek gaan in elk geval dood eendag. Of het nou van kanker is of iets anders. Dis net 'n kwessie van wanneer. Alles wat ek bereik het met golf het vir my waarloos gevoel. Al wat ek wou doen was om te lewe." Toe onthou ek iets wat iemand een keer tydens 'n Bybelstudie gesê het. Azinger, ons is nie in die land van die lewendes wat gaan na die land van die dooies nie. Ons is tans in die land van die dooies, wat probeer om in die land van die lewendes te kom. Ons kan nie vasklou aan die dinge van die wêreld wat sal vergaan nie, maar ons het dit nodig om weer gebore te word in die Gees. Paul Azinger het herstel deur chemoterapie en weer deelgeneem aan die PGA toernooie. Hy het goed gedoen, maar daardie onder ons sien met die kanker het sy hele perspektief verander. Hy skryf: "Ek het baie geld gemaak en baie kompetisies gewen, maar daardie geluk was maar net tydelik. Die enigste manier om ware vervulling te vind is in 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. Dis nie dat niks my ooit pla of dat ek nie probleme het nie, maar ek voel ek het die antwoord gevind op daardie 6-voet graf." Mag Jesus jou godsdienst so die mekaar krap met sy Gees, dat orde uit die chaos sal ontstaan, dat jy bereid sal wees om jou liggaam sy tempel te maak, so dat God sy Gees om daar kan thuis maak op sy terme. Elke keer as die wind waai, sal daar verandering plaasvind, ongeag of dinge verander wou word of nie. Kom ons bid. Here, ek erken dat my geestelike lewe bankrot is. Ek het 'n diep behoefte na meer van die lewende God. Dankie dat U vir my veel meer wil gee van U as wat ek tot dusver beleef het. Ek nooi U Heilige Gees om deur my lewe te kom waai met vernuwende krag en elke kamer van my hart te kom vul met U teenwoordigheid. Maak my propvol van U self, sodat ek self al minder sal word en U al meer. Amen.